blessed in the name of Jesus. Father, we thank you this morning that we can honor you. We can worship you because of who you are. Lord, we declare this morning there's no other name but the name of Jesus. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. And this morning we give you praise. This morning, Lord, we give you praise. Lord, this morning we want to praise the name of Jesus Christ. Because to you belong all praise and all power and all glory forever. And we thank you in Jesus' name. Amen. And amen and amen. Baie dankie. Jy kan nie sit plek nie. Loof die Here. What a powerful name, the name of Jesus. I really believe in the power of the name of Jesus because I've seen so many times in my life how God, just when we call upon the name of the Lord, people are saved, lives been changed, circumstances changed, people's lives changed because of Jesus, the Son of God. Amen. All right. Terwyl die kindertjies nou hulle gereed maak vir kinderkerk, is ek in die hier as seuns van God, kinders van die lewende koning, om net te ontvang wat die Here vir ons wil gee. So, kan ek sien wie van die wat hier sit vanmôre het 'n blydskap in die hart? Dankbaar. Kan ek sien wie van die is dankbaar? Okay, kan ek gou weer sien, ek het nie my bril op so lekker en ek gesien. Wie van die is dankbaar? Die Bybel sê, hy sê, wees in alles dankbaar, want dis die wil van God vir julle. So of het nou vanoggend nou so 'n bietjie nou nie so lekker lyk of so lekker voel nie, wees in alles dankbaar. Dis die wil van God vir julle. So, kom ons sê gou dankie Jesus, dankie vir alles. Dankie Here vir die goedheid en dankie vir u guns. Here, elke uitdaging wat daar is, dankie vir môre. Dis daar waar u liefde en krag in my bewys. Amen. Loof die Here. Ons praat oor die liefde en ek wil weer vir u sê die eindtyd kerk gaan nie 'n liefdelose kerk wees nie. Hieraan sal die wêreld weet dat ons kinders van God is en disippels is as gevolg van die liefde wat in ons is. Alright, nou ek het met u gepraat oor verlede week het ek gepraat oor die gedagte die Vader het die Seun lief en hy toon hom alles. Die Vader het die Seun lief en hy toon hom alles. Die week voor het gepraat oor mense in oë, maar hulle sien nie, ore, maar hulle hoor en hart en hulle verstaan nie, omdat hulle liefde op die verkeerde plek is. Moenie vir jou skatte by mekaar maak op die aarde nie, want waar jou skat is, daar is jou hart. Hoor jy my vanmôre? As jy geld by mekaar maak om ryk te word, is jou hart by jou geld, nie by Jesus nie. En weet jy wat, Jesus wil die goed vir jou in jou slaap gee. Hy sê, gee dit aan my bemindes in hulle slaap. Hy gee nie slaap vir jou strategieë, drome, visies, wat om te doen om die dinge wat na jou toe moet kom, na jou toe te kanaliseer, terwyl jy rustig lê en slaap. Maar as jy die goed wil maak gebeur, het jy stres, depressie, angs, frustrasies, jy is moeg, jy is gaan slaap moeg, jy staan moeg op, jy is emosioneel op en af soos 'n yo-yo. Sien jy my broer, lekker? Dis 'n jojo en 'n my-my. Waar gaan ons mekaar kry? Halfpad bo, halfpad onder. OK. So, nou wil ek volgende bietjie verder gaan ek het die paskrifte op of ek daarby uitkom, weet ek nie wanneer ek weet nie, maar kom ons gaan net aan. Ek is maar 'n ou wat ek hou van die Heilige Gees met my hart gryp en hy vat my rigting dan loop ek maar met die ding saam. So ek het nie preke voorberei nie. Hier's woord genoeg in my, hier's genoeg saad in my. Ek kom al vir 40 jaar met wat ek die Bybel ondersoek en die woord bestudeer en waar God my losgemaak het van ek ken my Bybel. Maar vanmôre weer vir jou sê, there's a vast difference between knowing your Bible and knowing the word of God. Only the Holy Spirit can reveal the true word to you. I grew up in Pentecost. Ek is met goed groot gemaak. God weet, ons het beklei oor lang hare, kort hare, pink naels, rooi naels, grimering, hoede, langbroeke, mag 'n vroue broek dra, mag sy nie en al daai goed en al ek kom met al hierdie goed. Ek kom aan van omval en opstaan, hoendervleis, ek ken al daai goed. Sê ek, Here, hierdie goed bring die kerk nêrens nie.
behalwe hulle skinder net, as hulle in die dienst stap, oor hoe wiet geval is het van die Here, kyk hoe lyk daai ou sê hem, kyk hoe lyk haar, sy het die hoed op nie, sy en al die goed, en dit is waarmee die kerk bezig was, halleluja, dit is die waarheid, but there's a new sound in the earth, it's the sound of the love of God, and the sound of the kingdom, there's a new sound in the earth, you need to pick up the train of the spirit, because there's a new sound in the earth, and it's not like yesterday, God is busy dishing up something completely fresh and new for you and for me. Wat die oog nog nie gesien het nie, wat die oor nog nie gehoor het nie, en in jou hart nog nie opgekom het nie. Ek wil hier net gou 'n oomblikie daaraan dink, dink goed daaraan. Wat op die aarde het jy nog nie gesien en gehoor omtrent Pinkster nie? Jy nou sit en dink ek nou, 60 jaar, kan jy 30 jaar voltydse diens, sit en dink ek nou, wat het ek al alles gesien en gehoor en beleef, en ek sê nou reg vir ou, as ek moet een lachen bykie daar boekie skryf oor die goed wat ek in die bediening beleef het, topseller. As ek moet een boekie skryf oor die hartseer van die bediening, topseller. So been there, done that, got the t-shirt, the trophy, the cap and the degree. But I've never arrived. I'm still busy. I'm busy growing because God is progressive. God stop nooit. Hy is besig met nuwe goed elke dag. God het elke dag iets vars, iets niets vir jou en my. Maar ons hou van kampie opslaan by ou pastoor. Al die jare. As ek daai goed hoor en dan Gavis kon help jy is mee nie. Ek sê een dag vir oom en ek wil hy moet met my saam gaan. Moet nie agterbly nie. God is besig om sy kerk te vernieuwe. Ek het vir oomie so paar jaar terug gesê, oom, ek is blij dat jy my nou vertel van waar jy vandaan kom en wat jylle gedoen het in jylle tyd en al die goed is prachtig. Twee goed, jy het niks vir my saamgebring nie, want alles is net geskiedenis. Wat jy hier nou leeg staan, het jy niks vir my saamgebring. Nommer twee is, God het nie vastgehaak nie. Israel het vastgehaak in die woestijn, toe stap God aan. Want uit die plek, in die plek sy naam is, beloofde land, Kanaan. En Kanaan, jou Kanaan en my Kanaan is Jesus. Jou volheid is in Jesus, jou oorwinning is in Jesus, jou volle kracht is in Jesus, alles vanmorgen, en mense het alles een plek gaan maak. Ek gaan vir jou sê, die plek wat gemaakt is, is ek en die plek is jy. Hoekom het God jou en my gemaakt? En jylle weet nie. Moe nie sê nie, jy gaan net nonsens praat. Kom, gaan jy sê, kom God jou gemaakt het. In die eerste plek, het hy rustplek vir homself gesoek. En God kan net in ons rustplek vind. Nergens anders nie. Ses dae maak hy alles. Op die sewende dag maak hy alles klaar. Teaching wat ek geteach het in die gemeente al hoeveel keer. Op die sewende dag het hy sy werk klaar gemaakt. Nie sesde dag nie. Op die sewende dag het hy alles klaar gemaakt, toe hy die mens klaar maak op die sewende dag, en hy vind rustplek, toe gaan rust hy, en hy sê, en hy seën die dag, want die dag is nie vir die mens gemaakt, die mens vir die dag gemaakt. En toe vind hy een rustplek in jou en my, en hy sê, kom rust nou in my, kom ons rust saam, want waar jy by my is, is daar rust en vrede. Ons noem dit saligheid, jy sit daar by jou karavaanse tent, die stroompie loop, jou voetje in die water, met die bier in jou hand, en sê, o, salig. Dis wat God jou wil hê. Ja man, ek praat van bier, jylle weet allemaal wat bier is, ek nou sê koffie, dink, heren, hier drink koffie. So ek noem een bier. Jy wil die bier drink, jy drink wijn, die wijn drink, ek drink koeldrank, drink dit wat jy wil, jou saak is jou saak. Net die dronk word nie, want daarin is losbandigheid. Hy word vervul met die Heilige Gees. So God maak een plek in die eerste plek vir jou en my, waar hy in jou en in my een rustplek kry. Hy kom, en ek kan vir jou, jy kan net self gaan lees, ek gaan nou dit vir jou lees nie. Gaan lees net Efesiërs 3 vers 16 en 17 en 18, en gaan jy sien waarvan ek nou praat. Net die drie, ek kan vir jou klomskrifte gee, maar hy wil sê, vir al in die Amplified, sê dit baie mooi. So God maak jou en my vir hom tot een rustplek. Nommer twee is, hy vind een voertuig, namelijk Christo van die kerk, en jy kan jou eie naam daar in sit,
om homself te kom deponeer en sy koninkryk in te sit en sy heerlikheid in te sit sodat die wêreld kan sien hoe lyk Jesus. Ek gaan weer vir jou die vraag vra, wie van julle wil Jesus sien? Kan ek gou sien? Alright, as jy Jesus wil sien, moet jy hom aan die linkerkant van jou sien, jy moet hom aan die rechterkant, hy gaan nie die hemel uit nie, Christ in us, revealed, manifested, the hope of glory. As ons nie Jesus, ek gaan weer vir jou sê, ek glo nie wegraping nie, ek glo glad nie wegraping. En jy kan met my daarover debatteer as jy wil, ek het die woord bestudeer, 12 jaar lang het ek openbaring bestudeer van hoek tot kant. En ek het ontdekking gemaakt wat God my gegee het, en daarom gee ek nie om wat mense sê nie. Ek glo in sy wederkoms. Jesus kom verseker weer. Maar die kerk gaan nie weghardloop nie. Die kerk gaan sy werk klaarmaak. Hy kom vir 'n pragtige vrou, voorberei, gegrimeer, klaargemaak, vyand oorwin, kragtig, mooi, lekker ryk, lekker man, jy so reg vir die bruide. En sê hy, kom Jesus, ek is klaar. En sê hy, maar voordat hy gaan kom, gaan hy kom. Hy gaan binnen in jou en my kom, dat die wêreld kan sien, hoe lyk Jesus. Ek kom, ek vraag jou net 'n eenvoudige vraagie. Wie van jy wat hier sit vanmorgen is moeg vir al die rowerye, die crime, die vrees, die bedrog en al, kom man, kan ek jou sien? Jy is al so moeg vir al die gesprekke oor die geld wat gesteel word en die Gupta's en Jacob Zuma en die ANC en die CNA en die PNA en al die goed en jy is later al so vol nonsens en jy is so negatief vir al die goed. Ek wil jou vanmorgen sê, ek het goeie nuus vir jou. God gaan sy kerk opwek. Dus die tyd van handelinge waar die kerk wie die regering van die dag gaan wees. Jy kan hom af wat jy gaan neerskryf. Ek mag dat nie meer hier op die aarde rondloop nie. Maar julle jong mense gaan sê, this is that, wat ons pastoor daai jare oor gepraat het. Because the church is the only entity that God can use to rule a nation. Not religion, God's people. In his likeness, and his kind. Nou skryf my broer Petrus, skryf jy vir ons 'n briefie, dan sê jy vir ons daar in 2 Petrus, as jy mag die genade en vrede van julle vermeerder word, mag die genade en die vrede van julle vermeerder word, en die kennis, deur die kennis van God en Jesus ons Here. My grace and peace, which is perfect well-being, all necessary good, all spiritual prosperity, and freedom from fear to multiply to you in full personal knowledge of God and Jesus. So if you really want to live a peaceful life, come to know Jesus and come to know your God. Weetie, ek wil dit vanoggend vir jou baie duidelik uitspel. Baie van u wat vanmôre hier sit, weet wie ek is, maar jy ken my glad nie. Julle weet wat my naam is. Party weet wat my van is, ek is Christo van die kerk, Christiaan van die kerk. Gebore 21 September 1959. In Hermanus, daar waar die rolbalbaan nou is, daar huis langs, daar is ek gebore in die huis, deur 'n vroedvrou in die lewe gebring. En hoe meer ek vir jou vertel, hoe meer inligting kry jy van my, maar jy ken my nog nie. You can only have peace. And grace can only be multiplied to you by knowing Jesus and knowing God. And the more I am in relationship with him and in fellowship with him, and I want to explain fellowship again to you. Fellowship is two fellows in a ship heading the same direction. Two people in the same ship. One want to go north and one want to go south. It's not fellowship. That's a movie, it's a fight. So the more you are in fellowship with him and you're walking with him and you come to know God and you come to know his heart, you come to know the trend of the Spirit, you know exactly what God is up to because of your intimacy with him,
the more peace abounds to you and more grace comes to you. Nou wil ons alles self doen. Ek toe ek 'n laaitjie van 4 jaar was, ek my ma gesê, los my, slaaf loop. Self geloop het, moenie van my, moenie los my uit, self eet, julle kinders het dit kom ons gedoen, kom ons daarin, jy los my uit, ek wil nou self eet, self loop, hy mors die Heer weer uit tafel is, maar jy wil self eet. Nou kom ons geestelik die self, die kom by 'n plek, waar ons ons onafhankelijk van God wil maak, want ons is nou groot genoeg, sterk genoeg, en ek is nou lang genoeg, en ek weet nou wat ek doen, en ek wil jou vanmorgen sê, elke mens, hoor na my, luister gewoon na my, die woord verklaar, God het geen beha aan enige iemand, wat hom wil losmaak van die lichaam. Want jou voedingsaar van sielstof kreeg jy die lichaam. Dit maak God vir jou, en dit maak vir my, en hy vind een rustplek vir homself, een tempel, een woonplek vir homself, en hy nooi ons om by hom te kom rus, in een onstuimige see, weet jy, toe die liekie opsit, het maar daar, waar powerful name, die see wat so, toe denk ek, so is baie mense se levens vanoggend onstuimig, daar is een roering van die waters, sien jy long, wie van julle was al op die waters gewees, so in die middel van die see, en jy is ver van die land af. Ek praat nie van met die MSC nie. Ek praat van met een vissersbootjie. Wat jy weet, hierdie ding beteken nie veel nie. Solang ek binnen hom bly, bly ek droog. Maar hierdie ding hieronder, jy weet nie wat onder die water aangaan nie. Jy ken nie die strome nie. God weet wat die strome is. Jy weet nie wat ek kan toe gaan en hoe, wanneer kan daar skielik iets gebeur, jy weet nie, jy is uitgelever aan iets rondom, want ons hou ons van standvastigheid. Here, want jy lei my, na waters waar rus is. Daar is nie rustige waters daarin, dit is onbekend. Maar nou kom God en hy sê, baie dankie, nou sê vir ons, hy sê die volgende, hy sê, kom en kom rus by my. Kom sit by my, I will give you rest. All those of you who are heavy laden, come unto me, I'll give you rest. Maar ons wil het self doen. Met ons eie vermoë, met ons eie kracht. Maar hy sê, mag genade en vrede vir julle vermeerder word deur die kennis van God, van een van Jesus ons Here. Immers sy goddelike kracht het ons alles geskenk. Wat tot die lewe en godsvrug dien. Deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en sy deeg. For his divine power has bestowed upon us all things that are requisite to life and godliness, through the full personal knowledge of him who called us by and to his own glory, excellence and virtue. So the minute you start to know God, everything that pertains to life start to make sense for you and sense to you. Maar as jy met jouself besig is, dan stry jy met die Here. Here, maar waar is jy nou? Here, hoekom dit? Here, hoekom? Here, ek is jy kind. Here, weet jy wat Bill Gates se seun kry ook koud, hy kry ook warm, hy kry ook pak, hy raak ook honger. Hy wil ook gaan slap, raak ook moeg. So wie is jy vanmorgen vir God te vra, hoekom raak ek moeg? Hoekom raak ek honger? Hoekom? Stop, hou jou mond en sit. Nêrens in die boek, in die constitutie van Godse koninkryk, nêrens, lees Christus, dat jy nie uitgelever sal word in uitdagings nie. Maar hy sê in elke omstandigheid, is ek met jou, is ek by jou, is ek vir jou, is ek om jou, is ek deur jou, en ek sal jou nooit vergeet nie. Wow, thank you Jesus. Ek wil jou vanmorgen sê, al jou formalisme en tradities beweeg God nie. Christus, ons moet nou ou liedjies begin sing, Christus. Hoekom? Jy kan emotioneel raak. Jy kan hoendervleis, as jy hoendervleis soek, gaan koop op die check as hulle het. Nêrens in die boek sê, en jylle sal hoendervleis ontvang as die Heilige Gees waar jylle kom nie. Dis 'n ou Pinkster siekte.
Ons moet nou Heilige Gees dienste hou. Het is bietjie nee, ek wil nie. Want jy weet, dis emotionele klomp goed. Die meeste 80% van is emoties. Dan stap die selle ou, wat nou hier voorgestaan en snot en trane het, en hoendervleis gehad, omgevallen, opgestaan, en tale gepraat, stap uit die vloeke iemand anders. Ek het in my lewe hoeveel keer gesien. I truly believe, this man truly solemnly believe, the minute you walk into the presence of God, the true presence, you cannot stay the same. And I never criticize other people's services and stuff. I've got no right to do it. But I'm not stupid. I've done all these things. I've tried all these things. I've tried everything in the book that they taught me. But there's something this morning that's in my heart. I'm looking for a church full of God's love, full of God's peace, with the knowledge who they are in Christ Jesus. You see, if you truly want eternal life, this is eternal life. This is eternal life. That they know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. Dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die waaragtige God in Jesus, wat u gestuur het. Hoe Christus, ek het die ewige lewe, regtig, het jy die ewige lewe, jy seker? Ewige lewe is vanmôre om hom te ken, en die krag van sy opstand. En nou wil ek vir jou net gou sê, toe God, ek moet gou vir jou sê. Ons het mos geleer as kindertjies, waar kom ons vandaan? Nee, jy was op een jankie in die berg, toe kap jou maai, jou sterkie af, en dan word jy mens. Kan jy dit wrachtig oor vertel? Hulle vertel met Janie sit in die klas, nou sit Janie aan die klas, en nou vraag, juffrou, waar kom een vrou vandaan? As jy vir my vras, ek sê, kom van die huis af, maar ek geval, en juffrou, moet nou vir Janie nou maar nou antwoordiekie gee, want Janie wil graag weet, waar kom een vrou vandaan? Hy sê, Janie het jare terug, toe die Bybel gemaakt is, jy was ook nie baie slim, en dan moet sy my storiekie op, dus, toe die Bybel gemaakt is, nou die Bybel, is nie gemaakt, maar nie hou, toe die liebe vader, die skepper, so uit een man, sy rib, so een beentjie uitgehaal, hulle noem het een rib, en toe maak jy daarvan een vrou. Ok, Janie is dit tevrede uit, en die antwoord gekry, en die aand kom Janie by die huis, en maar dan wil lekker afvalkerie gemaakt, kyk maar, die afval, dis vir afval, dis ook om ek van hom like, ek val af om. Maar hy toe bykie te veel gee, toe kry so een wijnkie wat steek, en Janie begin verskrikkelijk huil, en sê, maar sê Janie, wat fout, en sê, maar ek dink ek gaan een vrou kry. Wie jylle jong manne, as jylle so alleen loop en jy kry so steekie mee, maar begin dink, miskien gaan jy vrou kry. Ek wil jou vanmorgen iets vertel wat baie van jylle weet en baie van jylle nie weet. Jy kan vir 100 jaar glo, die aarde is plat, en daarmee doodgaan. En jy kan anderhand probeer verkeerd bewys en recht bewys en wat ook al, op die aarde rond of plat is. My maak het nie saak nie, hy voel van my plat, hy maak wie die aarde is rond. En ek kan nie veel verduidelik hoe dit werk nie, maar ek wil ook. Maar as iets wat ek vanmorgen met jou wil deel is, wat belangrijk is, en dit is nou heeltemal van die boek af, ek is nou net hier op een ander missie. En dit is dat jy Godse produk is. God het jou uitgedink. What is man that God is mindful of you? Your whole life originate from the heart of God.
nie van jou ma en jou pa nie. Ag Here, ons wil baie graag 'n seentjie hê. Here, ons het klaar 'n naampie vir hom. God sê dit hom klink al oorberei. Nie worry nie. So of jy nou vanmôre hier sit met 'n klomp pyn en skeet en goeters, God het jou uitgeding. Jy is God se produk. Wie die Klaarhout toe Klaarhout sy in daai ou het goed geskild geteken en goeder te dink ek Here hierdie ou se hout is klaar ja. Maar hy teken onder Klaarhout. Die dag toe hy sterf. Toe raak daai ou se tekeninge in prente die duurste wat jy in jou lewe aan kan dink. Weet jy, ek wil vanmôre vir jou sê, daar was 'n dag wat God jou en my kunstig geteken het, en toe teken hy sy naam, en die dag toe Jesus sterf, toe word ek en jy die dierste item wat God nog ooit op die aarde kon sit en gehad het. People tell you you're useless. Family think you're nothing, you're a loser. But when God just peeps down and he look at you, he see a mighty man, a mighty woman of valor, crowned with glory, full of God's love, full of God's grace, full of God's power, full of God this morning. And I want to please tell you, don't listen to what people say. See what God sees about you. Jou oorsprong, jou sperm, kom van God af. You are born from above. She sees this within you. You're a new species. Royalty is my identity. That's why I couldn't care less what people think about me, what other preachers think about me, because I'm crazy. But thank God there must be crazy people on earth as well. I can't always just bless you. Sometimes I have to rebuke you with love and prove to you the better way. But this morning I want you to rethink your worth. Because you actually originate from God, not from man. What can man do to me? God is my helper. Hebrews 13. Romeine 11 vers. Kan jy nog gou raak met Romeine 11 36? My so maar in Engels so kry. Nou sê hoor mooi wat sê hy. Hy sê want uit hom, deur hom en tot hom is alles. Want, waar vandaan? Uit God. So waar kom jy vandaan? Nou, ek wil jy moet net gou daai skrifgie kwak. Uit God, deur God, terug vir hom. He cannot let you go. Want uit hom, vers 34 sê, oor die diepte en rykdom. Dan praat hy van onnaspeurlik. Dan praat hy van wie het hom graad gegee. Praat hy, wie moet hy iets teruggee. Want dan sê hy uit hom, deur hom. So hy haal jou uit hom, deur hom. En hy sê vir jou, jy is myne. Jy is weer terug na my toe. Because I'm your Alpha, I'm your Omega. Ek is jou Alpha, jou Omega, jou begin, jou einde, jou eerste, jou laaste. En tussen jou begin en tussen jou einde, is dit jou verantwoordelikheid om jou lewe tot hom te lei. Nie tot wat mense van jou verwag nie. Nie tot wat jou ma en jou pa van jou verwag nie. Wat God van jou verwag. Laat my 3 kinders. Hulle kan agter my rug vir my gaan vra. Ek het die dag vir hulle gesê, julle hoef niks te wees wat julle nie wil wees nie. Jy nie wil rugby speel, jy hoef nie. Die skool sê, jy sleg is het right. In my oë is jy number one.
vanmorgen iets moois gezien. Ik is gewoon achter bezig om hier die lapel microfoon aan te zetten aan die kleedkamers. En hier kom een leitiekie ingehaard loop. Nou, ik zie niet van mij, maar ik zie hem. En hy gaan staan en kyk op zelf in die spiegel en maak so. En ik denk bij mezelf, op Ellie. Baie mensen vanmorgen gaan staan voor die spiegel. En dan voel jy so. Want jy is beïnvloed. Sien, hy is nog te klein om beïnvloed te wees. Moet nie met my sikkel, ek sê, my ouma gaan sê. Sien, dit is sy. Ek wil jou vanmorgen sê, moet nie met my sikkel, ek sê, my daddy gaan sê, hy weet. En ek is uit hom, ek is deur hom, en ek is tot hom. Ek het soveel geleenthede in hierdie lewe gehad, om 'n skatryk man te word. Hoeveel keer, maar ek moes 'n keuse maak. Net voor ek hierdie kerk bou, toe wil ek bedank, want ek het 'n besigheidsgeleentheid gehad, en ek is 'n besigheidsman, my kop is besigheid. Ek kan met syfers werk. Ek het rekeningkunde gedoen op skool, ekonomie gehad, my kop werk besigheid. En ek wil dit los. Ek sê vir die Here, ek gaan my besigheid bou, en dan kan ek elke naweek vir myself sorg, en dan kan ek gaan preek waar ek nodig om te preek. En die Here sê vir my, in hierdie hoë weg, ry ek af. Pick your choice. Of kingdom, of jou eie koninkryk. Ek stop in hy hoë weg, Maries was toen nog die prokureurs daar, die hoek. Ek so heilig, sê Here, vandag gee ek alles vir u, maar ek kies om u te dien, want uit u is ek, en tot u is ek. Ek is geleenthede gebied in hierdie dorp, om saam met mense in besigheid te gaan, en ek kon vandag ver gestaan, as ek was geld my basis was, maar geld het nog nooit by my saak gemaakt nie. God sorg vir my en my gesin, God sorg vir my en my huis, en tot vandag toe, ek dink ek lyk so lekker, want ek eet so lekker. Christus plaat het jou nie, nie glad nie. Want ek glo in God, ek glo in myself, en ek glo in wat ek doen. En ek is nie hoogmoedig nie, ek is nie arrogant nie, maar ek kan nie een ding preek en die volgende ding lewe nie. And really, I don't walk by sight, I walk by faith. Because I know who I am, and I know who's my daddy. My lewe was daar in my lewe, wat my lewe uit mekaar uit geruk was. Vir 3,5 jaar, 4 jaar met depressie geslaan. Angsaanval in die nacht. Dan staan ek op die kansel hier, achter hierdie preekstel, dan preek ek vir julle. Dan sê mense vir my, pastoor, waar kry jy die woord? Dan gaan ek by die huis kom, dan val ek in die gat. Vandag weet ek hoekom ek daar was. Om mense wat deur die ding gaan, te kan sê, ek weet hoe dit voel, ek was daar. Ek moest dit deur maak. En tot vandag toe drink ek nie een medikasie nie. My medikasie is Godse woord en my knie buig voor die koning. En ek maak my deur toe en ek sê ek, sit my foon af, my vrou, ek gaan nou bid. Ek wil nie gepla word nie, want ek en die Here het nou 'n afspraak. Jou lewe vanmôre is vir God so belangrik. Ek sê jou lewe vir God is so belangrik. Ek wil net gou Johannes 17:22, hoor wat sê Jesus. Hy bid tot die Vader, hy bid 'n gebed. Nou sê hy hierdie woorde, kyk dan. Ek het hulle die heerlikheid gegee, wat u, so dit beteken, dieselfde heerlikheid wat Jesus gehad het, dieselfde heerlikheid het ons. As ek verkeerd. Ek wil hê jy begin net in jou spieël kyk. Dit sê vir jou, eers ek is vol heerlikheid. Ek weet baie van julle glo dit nie, maar dis alraai. Ek lees net boek, dit is net een klousule van die koninkryk. Dieselfde heerlikheid. I've given them the same identical glory that you've given me. Psalm 8
Hebreërs 2 vers 8, hy sê, wat is die mens dat u aan hom dink, het hom weinig minder as 'n goddelike wese gemaak, het hom gekroon met eer en het hom gekroon met heerlikheid. Pas op. Pas op. Jy loop, jy sukkel met 'n gekroonde. Jy is gekroon met eer en heerlikheid. Jy is vol van God se heerlikheid. En ek gaan net gou vir jou verduidelik wat dit is, dan maak ons klaar. Ek het besluit, ek gaan nie meer so lang preek nie. Dan kan jy honger word vir die volgende stuk, want hierdie ding just continue, to be continued. Maar ek wil jou huis toe stuur met iets in jou hart. Maybe this morning you feel drained because of circumstances, because of trials and tribulations and tests and temptations. The five roses of this world, trials, tests, temptations, troubles, and all these things is part of your life, and you cannot try to walk away. It's going to wait for you somewhere. But when God is your God, when God is your daddy, He is the true peacemaker. He's the giver of the peace. He's called the Prince of Peace. He's the way maker, the miracle worker, the light in the darkness. Awesome name, powerful name, mighty name of Jesus. So, He crowned you with glory and honor. He's given you the honor. He's given you worship. He's given you His glory to shine. To shine even in the time. Kan ek julle nog net een ietsie, dit is baie, maar ek moet dit, want ons praat oor die liefde. Romeine 5, en ek het op die bord gesit nie, maar ek gaan hom gou net vir jou gee. Romeine 5 sê, ons hoop op God beskaam nie. Die woord sê, die hoop op God beskaam nie. Want Hy het sy liefde in ons harte uitgestort, deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Kom, ek gaan gou weer vir jou sê, die hoop op God beskaam nie. Ek dink is Romeine 5 vers 3 of 4, daarom. Die hoop op God beskaam nie, omdat Hy sy liefde in ons harte uitgestort het, deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Yes. Hoe daar sy? So, jy is vol van God se liefde, want het jy liefde in jou hart uitgestort. Ek sê dat dit in jou hart uitgestort. Wie van julle het al 'n koppie tee gestort? Het jy gemeet hoeveel gaan jy stort? Kijk, as jy stort, dan stort jy, my broer. Nou, hy het nie gemeet hoeveel liefde, hy het dit in jou hart uitgestort. Die Engels sê, poured out. So you're full of grace, you're full of love, full of glory, full of worship, full of honor. Full of wealth, full of respect, because the word doxa in the Greek means to appear, to manifest, to have an opinion, to respect, to have wealth, to honor, to reflect the presence. So, hy het my en jou nie a pipikasientjie gemaak, of a agies dogtertjie gemaak, of a agapai kindjie gemaak, of a ingekerk boetie gemaak, ons is hy gemaak, om te sê, o, ek behoort aan daai kerk. En daai kerk.
Hij heeft jou bij jouw naam geroep. Wijn krijg je van mij dat schrift, Romeine 8, 29, 30. Gogo. Is die wat hij van tevoren gekend het, het hij van tevoren verordeneer. Om gelijk te wees aan die beeld van zijn zoon, zodat hij die eerstgeborene kan wees onder beide broeders. Die wat hij van tevoren gekend het, het hij verordeneer. Die wat hij verordeneer het, het hij geroep. Die wat hij geroep het, het hij gerechtvaardig. En die wat hij gerechtvaardig het, die het hij ook verheerlijk. Dan sê die volgende vers, wat zal ons dan van al die dingen zeggen? Wat de dingen, dat hij vooraf gekend is, verordeneer is, geroep is, gerechtvaardig is en verheerlijk is. Die wat hij van tevoren verordeneer het, die het hy ook geroep, die wat hij geroep het, het hij gerechtvaardig, die wat hij gerechtvaardig het, die het hij ook. You are justified. You've been justified. You've been glorified. You've been called. You've been preordained. Predestined. To roep hy, Teresa. Ja, Here. Jy's myne. Ek het jou by jou naam geroep. You belong to me. I poured out my glory in you, my love in you, my strength in you, my power, respect, my wealth, prosperity. Everything is right inside of you. Don't let your circumstances ever define who you are. You are this morning because He is. Don't let Satan fool you. Don't let him rob you. Steek vir hom tong uit. Weet jy, hierdie versie van hierdie Romeine 8. Kijk, dat Romeine 8 is my hoofstuk. Het hele klomp, maar hy is my hoofstuk. As jy wil weet, hoe kom bly ek so jong? Romeine 8 vers 11. Dis my jong bly versie. En as die gees van hom wat Jesus in die dood het opgewek het in jou woon, sal hy wat Christus in die dood opgewek het, jou sterflike lichaam levend maak, deur sy gees wat in jou woon. Yes! Romeine 8 vers 29, ek is vooraf geken, ek is vooraf verordeneer, ek is geroep, ek is gerechtvaardig, ek is verheerlik. Wat kan een mens aan my doen? Wat kan een kerk aan my doen? Wat ek weet, is wat Jesus vir my, deur my, met my en tot hom doen. En so ook met jou. Is klaar. Maar ek wil jou gou vanmorgen sê, die ding wat mense vir jou vertel het, jy is te dom, jy is te sleg, jy is te dit, jy is te daai, ek sê vanmorgen vir jou, ek kanselleer dit in die naam van Jesus Christus. En ek gaan jou vanmorgen iets sê, en luister my mooi, ek praat nou met een paar vrouwmense hier, een paar vrouwens, prachtige dochters van God. Nie almal van julle is gebore om maar te wees nie. Nee, luister na my asseblief. Jy sit vrouwmense vanmorgen, jy is so in pijn in jou hart, in pijn in jou denken, want allemaal moet ons nou een nommer 8 dra. En as jy het nie dra nie, dan ooreet jy jou nie. Jou beenstructuur is anders as iemand anders in. En die ander wat so maar is, fooi toch, as ons koek het, dan kwijl hulle maar een slik binnen toe. Accept who God made you to be, then you will have true peace. Julle broers, ek het ook een six-pack gehad. En toe ek ophou, toe krib wat hy een pepsek. Maar as my bezigheid, niks met ander man uit te wijn. Weet jy, dat is niks wat my meer irriteer, as mense, o, jy het maar geword, gee my jou recept. Jou recept is, sluit jou tanden. Maak vrede met jouself. Mense gee nie om, of jy maar, of breer, of groter, of langer, maar die oomblik, as jy jou nodig het, het jy die kracht van God nodig, nie hoe maar of hoe breed jy is nie. Hoe ek het een PhD? Niemand weet wat my grade is nie, want niemand hoef dit te weet, die God weet.
Niemand weet hoe ver ek geswat het en wat ek, niemand hoeft dit te weet nie. Al wat ek wil van my moet weet, dat as een leven in my, as die leven van Jesus Christus, en as jy my nodig het, gebruik God my, om jou te genees, om jou te bevry, om jou te verlos, want as een kracht van God in my, wat leven bring, en dis die kracht van God, wat ek wil release in die atmosfeer, dat mense kan weet, daar is een God in die hemel, en sy naam is Jesus, en hy heers vanmorgen, en oor sy kerk. Om kind van God, skit af die ons, en staan op een skitje af, hy goed, kom, staan op een skitje af, hy goed. Kom maar, skit af, hy goed, dat mense aan jou vastgeplak het. Kom en jy staan vanmorgen hier en jy voel, kom maar, ek wil ek kom maar, jy kan even een grapje maak, maar weet jy, hier diep in jou siege, hier diep in jou hart, is dat goed waarmee jy sikkel, goed waarmee jy al jaren loop, en sê, Here, hoe ooit, ek wil jou vanmorgen sê, kom vry in die naam van Jesus. En wees wie God jou gemaakt het. Trek die labels van jou af. Jy trek die labels van jou af. There's no label upon this man's life. There's only one thing in my life. Jesus. Jesus. What a beautiful name. Jesus. I'm more determined than ever before to see God like never before. Ek het ook uitgevind, hoe nader ek in die Here kom, begin mense van jou wegstaan. Maar jy kyk nou deur my. Nee, Godse liefde wil jou trek, nie wegjaag. As een man in die gebouw wat jou nooit sal oordeel nie, nooit sal oordeel nie, dis ek. Want ek het te veel foute myself. Ek maak bitter baie foute. Maar ek wil nie die doen nie, maar ek dank God, hy dra my elke dag. Vanmorgen vir julle wat ons kyk op YouTube, Facebook, hierdie gemeente sê vanmorgen vir jou, kom los van gister. Skit af al die goed wat mense oor jou gesprek het. Daar is een lewe in jou. Een inherente leven van kracht en van heerlijkheid. En geen demoon en duivels mag kan stop wat God in jou leven begin het nie. Want hy wat die goeie werk in jou begin het, hy maak het klaar tot op die dag van die Here. Kom ons sien in die gemeente. Kom ons sien die mense. Loof die naam van die Here. Thank you, Jesus.